Goeiedag en baie welkom weer eens by hierdie uitsending. Ons praat oor daai moeilike onderwerp in die kerk, daai onderwerp van gee, van geld. En jy het sekerlik dalk al die woord gehoor wat mense sê, prosperity preaching. Die Afrikaans kan vertaal word met die voorspoed teologie. As jy daai woorde hoor, hoe dink jy daaroor? Hoe voel jy daaroor? Wat dink jy daarvan? Glo jy dat God jou bonatuurlik wil seën en dat jy dit kan regkry met die regte tegnieke? Weet, ek luister ene dag, nou die dag na 'n televisieprediker en hy preek en hy sê hy voel vir die volgende 10 minute is daar 'n tydsgleuf en as mense nou geld gee, dan gaan God hulle 10-malig seën. So as hulle R100 gee, dan gaan hulle 10 keer daai geld terugkry. En ek luister na hom en ek dink toe, dit is presies wat die voorspoed teologie leer, die prosperity teaching. Hulle leer, of daardie tipe aanslag leer, as jy reg praat, reg glo, reg bely, as jy die regte geld saai, as jy jou tiende gee, as jy volgens elke voorskrif dit doen, dan is dit soos amper soos 'n piramideskema. Jy sit R10 in, jy kry R100 uit. Dis soos 'n wiskundesom, 'n transaksie met die Here. Wat jy ingee, kry jy 10 of 100 keer terug. En daar's baie predikante in kerke wat dit so leer, en miskien verstaan ons nie altyd reg nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, dis juis waarteen die Bybel ons wil waarsku. Jy kan nie met God transaksie doen nie. Paulus leer ons hoe om met geld te werk, en ons sien dit in die skrif in 2 Korintiërs 9, daardie stukkie. Kom ons lees dit. Hy skryf aan 'n gemeente waar hy nou 'n offerande gaan opneem, jy weet 'n vrywillige gawe, en hy sê vir hulle hierdie woorde: Ek gaan nie aan julle voorskryf hoeveel julle moet gee nie, maar gee wel vir julle die volgende riglyn. 'n Boer wat min plant, gaan 'n klein oes kry, en 'n boer wat baie plant, kry 'n groot oes. Ek sê dit nie om julle te forceer om baie geld te gee nie. Ek sê maar net wat vir God belangrik is. Gaan besluit nou self hoeveel elkeen van julle wil bydra. Moenie 'n klomp geld gee en dan na die tyd daaroor spyt kry nie. En moenie verplig voel om te gee nie. Dis wat Paulus ons leer. Wat leer ons hier uit? Ons leer geld is baie persoonlik. En as jy geld het, het jy dalk jou ure aan iemand verkoop om hy geld te kry, of jy het besigheid gedoen. Jy het dalk gewaag in 'n besigheidstransaksie om die geld te maak. Jy het dalk risiko's geneem. Jy het dalk jou kennis verkoop. Jy het dalk baie hard gewerk om 'n sekere kennis in te samel sodat jy kan geld maak. Dis jou geld. Jy het dit gemaak. Daarom kom God na ons toe en hy sê, dis jou geld. Jy moet self besluit wat jy daarmee gaan doen. Hy gee nie regtig vir ons 'n klomp wette en 'n klomp reëls en sê dis hoe jy dit moet doen nie. Dis baie Ou Testamenties. In die Nuwe Testament sê God eerder, dis jou geld, hier's 'n paar riglyne waarmee jy dit kan dien. Dis die riglyne waarmee jy met jou geld kan werk. So as ons vandag daaroor dink, wat glo jy oor jou geld? Glo jy God seën jou werk? Glo jy geld is die vrug van jou arbeid en dat sekere mense meer vrugte oplewer as ander? Hulle het meer talente? Of glo jy almal moet dieselfde wees? Of is jy een van daai mense wat glo, as jy R10 vir God gee, dan kry jy R100 terug. As jy R1000 gee, kry jy 10.000 terug. God vra dat ons verantwoordelik sal wees. Hy vra dat ons ook vrygewig sal wees en dat ons sal onthou, daar is mense wat nie hierdie lewe so goed regkry soos ander nie. Daar's mense wie se omstandighede hulle nie toelaat om goeie oeste in te bring nie. Daar's mense wat se lewe van so 'n aard ontwikkel dat hulle net nie dieselfde sukses kan bereik as ander nie. En dan sê God, Dit wat in jou hand is, dit wat jy gemaak het, dit wat jy geproduseer het met hierdie wêreld wat hy vir jou gegee het. Hy vra, jy het ook 'n verantwoordelikheid om iets te doen vir hulle wat minder suksesvol is. Jy het ook 'n verantwoordelikheid teenoor die kerk wat van donasies afhanklik is. En God gee nie vir jou 'n wet en sê jy moet en jy moet en jy moet en jy mag nie. Hy kom eerder na jou toe en sê, vat my hand, kom werk saam met my. Kom ons bid saam. Hemelvader, dankie vir die voorreg om te kan werk en te kan verdien. Dankie vir die voorreg wat ons het om al die vreugdes van hierdie lewe te kan ervaar. Ons vra u seën en u guns, maar ook u riglyn en leiding oor dit wat in ons besit is. Amen.